Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se Saamwees. Ek weet nie van jou nie, maar het jy al in jou lewe op 'n plek gekom waar jy voel ek wil opgee? Dis vir my moeilik om te volhard. Die pad is lank, dis ver. Of hierdie taak is so groot dat dit my oorweldig. Volharding. Ja, partykeer is dit nodig om te volhard. Maar waar vind ek die inspirasie? Waar vind ek die krag? Dan dink ek sommer so aan 'n sê ding wat Charles H. Spurgeon op 'n stadium gesê het. Hy sê deur volharding het die slak ook die ark bereik. Kan ek dit vir jou herhaal? Deur volharding het die slak ook die ark bereik. Mag jy dalk dit onthou? En dan blaai jy saam met my in jou Bybel daar na Hebreërs 10 toe. Vers 36. Volharding is wat jy nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy beloof het. Mag jy in jou roeping volhard. Mag jy in jou roeping aanhou om vorentoe te beweeg, moed bymekaar te kry om aan te hou om te volhard, sodat jy mag doen dit wat die Here dan ook van jou vra. En ook so, ek dink aan Paulus wat iets praat van om die wenstreep, nê, nee, by die wenstreep te kom om my hemelse prys te behaal waartoe ek geroep is. Ek dink daar aan Filippense 3. Mag ek volhard. Mag ek onthou dat selfs die slak het die ark behaal. Dink sommer net, is dalk vir die oomblik in jou lewe, daar waar jy is, waar dit dalk nodig is om so bietjie te volhard. Skep asem, kyk vorentoe en beweeg. Mag jy volhard. Mag jy na die wil van God soek en mag jy wees daar waar hy ook jou wil hê. Kom ons bid saam. Here ons Here, partykeer is die lewe so oorweldigend, die take, dinge wat ons moet by uitkom, dat dit so moeilik is om dalk gefokus te bly, om te volhard. Here, maar mag U Gees my sterk maak. Mag ek in U Gees krag vind dat ek sal volhard. Dat ek sal volhard en weet dat U sal vir my gee wat ek nodig het om U wil uit te voer en dat ek ook sal ontvang wat U beloof het. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde dag hê en mag jy volhard. Mooi bly.